Jy staan verskriklik besig vanoggend. I'm very busy because the moment the show starts rolling, I've got to do administrational tasks. Weet jy vir wie wil ek nou eers vanoggend môre sê? Vir Piet Spies, Nee. want hy's laat op. Môre Piet Spies. Hallo Piet. Môre Rian. Rian is beswaard vanoggend want hy sê hy kan nie met ons gesels. Hoekom? Nee, ek weet jy, ek gaan nog uitvind want hy het gesê sal kyk maar hy gaan nie hy om een of ander rede. Hy is daar in Bloemfontein môre. Rian, as jy beswaard is vanoggend. Hulle het in die nag vir my boodskappe gestuur. Hy en Fana. So wie antwoord nou daai tyd van die nag? Ek bedoel ek het toe nou net by die huis gekom. Ek sal nie sê van waar af nie. Maar wie wil ek nou spesiaal vanoggend môre sê? Vir Lollo. En vir Christo. Lollo. Christo is Lollo se man. Dis reg. Van nou af. Ja, en hulle van is nie van die kerk nie, dis te Klerk. So ek wil môre sê vir Lollo, môre Lollo en môre Lollo se man Christo. ek hoop julle kyk lekker saam. Ons het gister baie lekker gelag. Ja, sulke goed gebeur in 'n ou se lewe, nê? Ja. Ons gaan vandag lekker gesels ook met Johan Engelbrecht. Ja, hy het 'n baie ernstige kant. Ek weet nie of jy al ooit gehoor het van 'n komiese of 'n snaakse accountant nie. Right. Want die accountants wat ek ken, They're all these serious individuals. Ja, hulle loop very parallel people. So ons gaan vandag gesels met 'n ou wat 'n interessante streek in sy lewe het en dit is hy's 'n baie gesore, baie bekwame finansiële wat noem jy dit? Johnny help. It's a professional professionele these are the people that make sure that the monies are allocated to the right things. Ja. So en dan gaan gesels ons ook net sommer die interessantheid van sy lewe en so meer. So dis vandag se gesprek altyd Woensdae. Ons sien uit na die groot dinge van volgende week af. Ja. Ook baie dankie vir die maatskappye soos Telepaspoort en die ouens wat ons gekontak het en gesê luister ons wil baie graag op julle show wees. Ja. En ons sal vir julle die inligting stuur en julle is baie welkom. Ook ek weet nie of Daphne vanoggend kyk nie, maar ons sien uit om haar môre hier te kom onthaal by ons show. Ons moet dan so 'n bietjie die mooi, die kleurvolle van die lengte ook inbring. Ja. Ek en jy is tog vaal. Nee, ek sou nie sê ons is vaal nie, ek sou net sê ons is so, we are like a mature wine. You know? Jy vanoggend vol regtig. Okay. Sê julle vir ons wat dink julle? Yes. Ek wil graag hê ons moet 'n klomp boodskappe vandag kry en julle moet saamgesels. Ja, mature wine sê jy. Ja, wat sê die ouens vanoggend? Ek dink daar's al 'n klomp van ons kykers op InfoStream vanoggend. Ons sê natuurlik die hallo eerstens aan Piet van Suid-Afrika. Pierre Souden is op. Wynand Riet sê môre. Môre Wynand. Maren sê môre. Ons moet vir Maren eintlik vra hoe was jou verjaarsdag? Verjaardag gister. Ek hoop jou familie, verjaardag. Ja. Your family spoiled you rotten. Ja. Né? En ek wil ook vir Chef Terry baie dankie sê vir die uitnodiging. Hy het ons genooi vanaand vir die maak van sushi, daai lesse. Yes. Maar ek het met Chef Terry gepraat en gesê dis ongelukkig Woensdag is nie vir ons beskore nie, maar ons gaan op 'n ander stadium gaan ons een van die klasse bywoon. En ons sal tog Silver Spoon Academy. Ja, en ons sal weer Vrydag sal ons die programme van al die klasse en die lesse wat hulle aanbied. Dis regtig waar dis so spangees. Al is dit net jy en jou vrou of jy en jou vriendin. Dis so spangees bou by daai klassieke plek, klassieke akademie. En ons sal Vrydag vinnig nog gesels, maar ons het 'n ander gas Vrydag. En dis Rousseau Hill, is dit reg? Het hy bevestig? Rousseau Hill has confirmed he will be with us on Friday. So don't miss InfoStream on Friday because the physical informative content that Rousseau is going to bring to the show is going to be spectacular. I look so forward to having him on the show. Ek ook en hy lyk na 'n karakter, weet ek. Het hy nog 'n bosbaard en lang hare, is dit? Hy lyk soos 'n regte uur, rooi hare, lang baard, motorfietshelm. Hy het 'n bynaam as 'n chef. Chef Ross. Vra 'n bietjie. Ek dink en ek is amper seker ek is reg daarin. As Rousseau Hill kyk, staan jy ook bekend as Chef Ross. Daar is so dis soos Johan Engelbrecht wat vanoggend by ons kuier. Hy staan ook bekend in die by die comedy clubs as Joh White. Okay.
So ons gaan nou met hom gesels. Goed, terug na die koerante toe. Yes. Twee koppe is beter as een. 'n Pragtige foto hier op die voorblad van Red Sea. Ek dink is Red Sea of Red Sea Kruger. 'n Foto wat geneem is daar in die Etosha Park, maar dis maar net 'n baie mooi foto. Daai julle dit. Pragtige foto daai neem. En dan ook op die voorblad het ons vanoggend die storie oor die gesloerdery met die werkspermitte wat aan die gang is. Yes. Dis dokters op hierdie stadium wat sonder werk sit omdat hulle nie betyds die hulle permitte laat hernu het om as dokters te praktiseer nie. Nou, dis bietjie van 'n gemors want as jy dit nie gedoen het nie en dis nie goedgekeur nie, dan op hierdie stadium mag jy nie praktiseer nie. So daar is ouens wat op hierdie stadium in die land is, buitelandse studente teruggekom het in die land is en hy het gesukkel met sy verblyfspermit en nou sukkel hy met sy werkspermit en op hierdie stadium gaan hy vir 'n dringende aansoek in die hof want hy sê hy moet nou staat maak op almoses, geskenke en kos wat hy van familielede en vriende kry. En hy sê net dat hy is besig om die hofstukke reg te kry en hy wil die verkiesingsraad dwing om sy aansoek in heroorweging te neem en of die hernuwing daarvan goed te staan sodat hy kan aangaan om te praktiseer as 'n dokter. Right. Dis een van die eerste goed, maar ons het so vinnig daaroor gepraat verlede week. Yes. Ja. Now the thing with the doctors being unable to practice if they don't have the necessary permits in place. Yes. So obviously that is currently a bit of a hot potato. Ja. In on the front page of the Namibian today, here we go. The Namibian is reporting today, Wednesday the 7th of September, time to give space to young people, Kawana. I took the decision upon myself that when I'm 70, I want to go when I'm still okay and not when I'm frail and incapacitated because of age. And that is being said by Albert Kabana of the ruling party. And the Minister of Home Affairs, Immigration, Safety and Security says, he says, it is time to give young people a chance to lead the ruling party. En daar's pragtige inligting en stories oor daar's ook 'n fees aan die gang, 'n pottebakkery fees op hierdie stadium. Dis die Namibië se 10de nasionale keramiek 'n fees. Dit is onlangs aangekondig. Ek wil net gou kyk of ek die datums kan kry, maar dit maak nie saak nie. Ek sal dit begin Vrydag 16 September. En dit is Kaffie nou waar vind dit plaas? Maak nie saak nie, ons gaan nou kyk tydens 'n advertensiebreek gaan ek dit vir julle gee. In elk geval julle kan gaan kyk na die webwerf www.pan.iway.na. Gaan kyk bietjie daarna. Dis regtig waar iets interessant. Daar's mense soos Jackie Jansen van Vieren, pragtige werk wat sy gedoen het en dan ook Mitchell Gutsy, 'n werk van hom. En ek gaan kyk of ons kyk Woensdae, eintlik Dinsdae en Woensdae maak nie regtig saak nie. Praat ons altyd oor interessante loopbane. Ja. Goed wat mense doen, soos vandag se gesprek met Johan Engelbrecht. Praat ons oor hierdie tipe van goed. Ek weet Debbie Stein het vir ons 'n hallo gestuur. Sy het ons page gelike. Ek weet sy's baie betrokke by tuisgemaakte klere en sy en 'n vriendin, as ek dit reg het, ek weet nie of dit nog so is nie, het gereeld uitgestal by die boeremark. Nou bedags, sy is ook in die finansiële wêreld. Doen hulle dit vanaand soos met hulle sit hulle en hulle maak handgemaakte goed. Ja. En dan ewe skielik vind mense dit baie aantreklik en hulle wil graag meer weet daaroor. Dis hoekom ons julle nooi hier na die show toe. So ek gaan kyk of vir Debbie Stein meer inligting kan kry. Then just also two more stories from my side, still on the front page of the Namibian. The Chinese space tracking telemetry and command station used to track satellites for the Chinese space program, which was built in 2001 at Swakopmund, Namibia. The Swakopmund station is the first point of command for Chinese spacecraft returning to Earth. I didn't know that. Ja. And this has been going on since 2001, and I was just totally unaware of this. Nee? 'n goeie ou pel van ons Alwyn van Sail. Nou dis praat van pottebakkery. Hy het op 'n stadium het hy ook dit is 'n stokperdjie gedoen. Ek wonder wat het daarvan geword of hy nog steeds besig is daarmee. Ja. And then on the front of the Allgemeine Zeitung, the daily German newspaper, the Land Rover owners group of Namibia, they have brought in a number of wheelchairs
And also these, Rolstoelen. and these assistant, these things that you can hold on to. Walk assist. Walk assist. Yeah. They've brought that in from Germany, so it's really, really good news. They brought in 40 wheelchairs and also 20 walk assist. Well done, Land Rover. Excellent stuff. Ek sê dit maar rolstoele, dis nie presies dit nie. Daar is 'n mooi Afrikaanse woord daarvoor. Help my maar as jy kan. Wat noem jy dit wat die ou mense mee stap? Jy weet as dit moeilik vind om te loop. Ja. Goed, nog lekker nuus is Otjiwarongo, daar's weer karnaval. Prins Hauke van die Verre Ooste en Prinses Steffie van die Wille Weste. Dis die karnavalseisoen in Namibia. Otjiwarongo Karnaval Klub hou van die fees van die 17de September af. Dit is natuurlik die Wika-fees. Jy ken dit. Jy kan eintlik vir ons meer vertel daarvan. Right, so wat gebeur by daai feeste? Soos nou bijvoorbeeld Otjiwarongo en ook Walvisbaai en daai plekke. Yeah, so the German carnival, well, German carnival, it has international evenings as well, so you can't really say it's just out of its origin out of the German tradition. The carnival which originated back in 1952 in Windhoek as the Vika, and from there on certain towns also started having their own independent carnival functions, and they obviously are Swakopmund, Otjiwarongo, Tsumeb, and also Luderitz, believe it or not, every second year. Well, okay, good. So those are the towns where the traditional carnival festivities start, and it's really, really nice to see that after COVID that these kind of functions are starting up again, and Otjiwarongo is hosting their carnival soon. So if you are in Otjiwarongo, make sure that you get the dates. Weet jy, Kaufeee, dit lyk vir my tog of daar 'n groot oplewing in Otjiwarongo plaasvind. 'n Klomp aktiwiteite. Yes. Want jy was nou verlede naweek daar. Ja. Ons weet dat Sonja Herald is op pad vir die kankervereniging. Hier het Otjiwarongo nou sy karnavalfees, die ding wat gebeur. So ek dink tog dit lyk asof die van die dorpe besig is met 'n mededinging om meer lewendheid, en dit is wonderlik om dit te sien. Otjiwarongo to me has grown over the years into quite a commercial hub. Ja. You know, for the central northern parts. Die skole daar is net so aktief. Yes. In terme van sport en so meer en hulle bydra tot ander goed. Nog 'n lekker stukkie nuus is Bentley's toer deur Namibia en Afrika. Robert Wilkinson en sy vriend John Walton deurkruis al jare lank die aardbol in hulle Bentleys wat in 1926 vervaardig is. Nou as ek nou eendag 'n paar pond 10 het, sal ek van so 'n ou Bentley koop. We gaan lees dit, hulle was nou te siene gewees by die Old Wheelers Club. Ja. So hulle is 'n pragtige reis om die wêreld, het weens oorlog in Oekraïne nie gerealiseer nie, maar hulle het na byna elke ander vasland gereis. So daar is dit Wilkinson, Robert Wilkinson se dogter, 28-jarige dogter Olivia, vergesel hulle op die reis. As 3 Bentleys, 1926 modelle soos ek gesê het, een 8 liter, een 4.5 liter Bentley en die ander een is 'n 6.5 liter Bentley, is vanaf Engeland na Kaapstad verskeep. Die trio het met meer as 'n maand wat hulle gehad het hulle na Namibië vertrek en daarop aangedring om die grondpad 6-riem toe te vat en verder na die kus toe met daai Bentleys. Daai goed is eisters, my broer. Ja. Daai goed is eister. Onthou hulle met daai goed resies gery. Ja. So dis te pragtige woorde, gaan lees bietjie gaan lees daaroor. Ja. Ek gaan nou eers die goed wegsit. Ons tyd stap aan. Hoe lyk ons boodskappe? Is daar enige Yes, our messages are all coming in. Karel Nel sê môre julle eisters, môre Karel, nice om jou te sien. Ook Leon Smit. Môre julle 'n lekker dag vir julle almal. En Maren Retief sê my verjaarsdag was oukei geweest. Sy het 'n lekker bederfde dag gehad. Goed so. Dan Maren. Goed, so is jammer ons kon nie vir Neville Bason hier gekry het nie, maar ek hoop iemand het vir hom 'n boodskap gestuur soos Joep Nel of wat ook al. Yes. Jy weet. En ons hoop Joep Nel en Lola se man, Christo, dat hulle pryse geniet wat hulle gewen het. Kom ons kyk gou na ad. Dis net nog 'n bydraatjie vir Cancer Association of Namibia, kankervereniging van Namibia gaan ondersteun dit op die Vrydag. En dan het ons vir Joh White by ons. I am Tare Kuyeshiriange from the Cancer Association, and I would like to implore you to please support children fighting cancer by ordering our delicious
chicken or pork schnitzel with mash at the price of 55 Namibian dollars and a sweet cupcake at the price of 10 Namibian dollars. Now you can place your orders with Nadia at the number 061237740 by Thursday the 8th of September before 12 p.m. Please do support us. Thank you. Staan ek heel voor in die ry. Ons praat van pensionarisse en die voordele wat hulle het. Voordele. Hier by ons het ons vir Johan Engelbrecht. Ja. Baie welkom. Baie dankie. En baie dankie dat jy ingestem het om op so kort kennisgewing vir ons te kom kuier. Yeah, please explain. I must say, it is a bit of a controversial discussion that we're going to be having this morning. Yeah, well, it's not politics. It's not politics, yeah. So, Yeah. okay, so Dirk, maybe I'll let you do the intro. Ja, kyk, soos ons gesê het, jy weet, hy's 'n boekhouer. Ja. En hy's baie bekend ook vir sy werk in verskeie maatskappye. Jy is tans waar bevind jy jouself nou? Ek tans is ek by Calculus Financial Solutions. Ja. So hoofrekenmeester daar. Ja. Ek is geregistreer by NIPA, die Namibia Institute of Professional Accountants. Oh, right. Dis my beheerliggaam. Ja. En die firma vir wie ek werk se beheerliggaam. Goed. Maar aan die ander kant het jy ook 'n stokperdjie en dis komedie of wat beter bekend is as stand-up comedy. Ja. Maar ons gaan nou daaroor gesels. Ek het net gehoor toe ons nou hier na die koerante en die goed kyk, is daar iets wat jy opgetel het wat jou geïnteresseer het of wat jy gesien het wat in die finansiële wêreld aan die gang is? Kyk nee, as ek deur die koerante baie of finansiële nuus kyk, enigiets wat nie NAMRA raak nie, waar ek kan Okay. enigiets wat my werk makliker maak, great. Yes. So, ek het interessant gevind die skuld wat China gaan aflos. Ja. Dat hulle gaan waive. Nou, dis interessant. Daar's baie redes daarvoor. Ek dink jy weet as jy soveel geld gemaak het uit die COVID kan jy net sowel hy skuld afskryf so mense weet. Jy is heeltemal reg, nee. Mense dink nie so daaraan nie. Ja, Het jy enige idee en ek wil jou nie op die spot sit nie, maar het jy enige idee hoekom die banke sloer om die huurkoop van nuwe motors goed te keur? Is daar enigiets wat omgaan in die finansiële wêreld wat die rede is? Kaufeee het uit sy opinie daaroor. Ek dink dit is klein bekostigbaarheid van wat is Afrikaans vir consumer. Ja. Verbruikers. Konsumeer. Ja. Verbruiker, ja. Right. Ja, ek dink een van die redes is dalk affordability oor die rentekoerse wat nou opgaan en nou Okay, kyk mense na jou average disposable income en mense besef maar dinge gaan op en kan mense nog paemente bekostig of kan ze nie. Daar is verskeie ander redes ook want ook die tipe van engine wat jy gaan koop gaan jou petrolverbruik handhaf. Ja. Jy weet karre moet nou meer ekonomies raak so jy kan nie byvoorbeeld jy kan nie net om geld spaar sê nou maar 2011 kar loop koop want daai engine daai tyd gaan dalk jou sak verbrand petrol gewees het. Ek hoor wat jy sê. Right. Yeah. Ja, Kaufeee, So are you saying that the banks are possibly holding on to this because they know that the affordability of motor vehicles at the moment is quite a bit of an issue? It can be, but I also think every case is different per consumer. Sure. I know that like people like Toyota and Durban, the factory that flooded and so on, all of them are rebuilding now. So I think it also depends on whether there's a bit of a price war or not. You never know. Yes. But at the end of the day, my opinion is affordability because I speak with people every day that just it's just like another debit order in plain English is just not affordable at this moment at the end of the day. Ja, Well, there you have it. And I think banks, Yeah. especially finance officers, the ones I've worked with and have contact with, they devise disposable income and they make sure that people do afford installments. Just because you have a big paycheck doesn't mean you have thousands of debit orders. Okay. So that's, Right. I think Yes. that's the whole point. Yes. So the matter of the interest rates going up in the next month and the fact that banks are maybe strategically holding back on the new contracts so that they can actually capitalize on the interest rates, does that hold any water? I heard, I can't remember his name, but there was a economist speaking on the radio the other day thinking or giving his opinion of why are banks raising interest rates. And his point was, which I actually get, is that
banks make profit anyway because they have other divisions like forex trading and Sure. which don't touch the consumer as such, but they bring in profits as such. Yes. To me, I personally think it's more of a following suit of what South Africa is doing. Maybe not, but it's economics is something I struggle with at Stellenbosch. So understanding monetary policy and all those things. There's various of factors, but I personally don't think interest rates should have been risen. Yeah. I think they should have stayed either in line or decreased because of the petrol price on this side now. Yes. Well, not only that, we're not totally out of the blocks yet regarding COVID. The petrol prices, diesel prices, everything is going up. And the businesses have got no other alternative but to pass these costs on to their customers. Yeah, because things don't just change like this. Sure. I would like us to move on to the interesting career that you have, but whilst we're on the topic, Kaufeee, Uli this morning said, I went to fill up my car because there's a reduction in the fuel price, and he sort of like turned around and he said to himself, hardly. My little Ford, still it took more than R1,000 to fill up the tank. Nou, Johan, ek wil net vir jou die vraag vra, dink jy dat hierdie verlaging, effe verlaging in die brandstofprys maak regtig enige verskil in Jan Alleman se sak? Nee, ek dink dit is meer 'n mental increase at die mental decrease at the end of the day, want mense voel nou beter, okay, great, R20 help baie, maar op die eind van die dag, nou moet jy kyk aan die ander kant van die coin dat omdat jy nou dink jy gaan meer geld 'n maand hê, moenie nou meer uitgee ergens anders op 'n ander. Okay, yeah, sure. So what you're actually saying is that we now really need to look after our finances very, very, very carefully. Yeah, exactly. Kaufeee, It's a very delicate situation. Jy hou daarvan om altyd duiwels advokaat te speel. Dink jy byvoorbeeld? Ek sê maar net dink, dit is I'm nie. not the devil. Ja, I'm not the devil. Not yet. Dat dalk hier na Desember toe 'n vinnige increase gaan wees in brandstof wat meer is as die verlaging wat ons nou beleef het. Well, that is typically what happens. We've seen the petrol diesel price increase almost every year just before the December holidays. Ja. En julle in Suid-Afrika wat saam gepraat het en wat op ons WhatsApp gister vir ons die nuwe pryse in Suid-Afrika gestuur het. Ja. Laat weet vir ons sommer wat julle dink oor dit wat ons nou bespreek. Hoekom is daar vertraging in die goedkeuring van nuwe kontrakte veral vir nuwe motors? Winsie, ek weet ons het gister met julle gepraat. En nog iets interessant, Johan, wat ons opgetel het, is die feit dat organisasies soos Volkswagen het nou 'n finansieringsarm. So, en ek weet dit is gekoppel aan 'n bank, moet wees, maar dat dit ek weet nie of dit net 'n marketing taktiek is nie, maar jy doen aansoek by die handelaar as sogenaamde Volkswagen Mercedes finansiering. Weet jy iets daarvan? Nee, is dit? Seker daarvan. Wat ek moet weet is moet maar deur na Visa gaan en kyk hoe geldig dit is. Op die eind van die dag. Yeah, because we've spoken to a motor expert a couple of days ago, and what they've basically told us is that unlike in South Africa, where the physical dealership is able to provide the finance, in Namibia there are legality issues. Yeah. So effectively, if there's a dealership wanting to do that, they've got to register as a bank, as a commercial bank. Yeah, Now, there's something, of maybe you gekoppeld can is. help us with this, Or Johan. just an authorized finance provider like a typical cash loan. Right. Or Okay. But the commercial banks in Namibia, they report to the Bank of Namibia. They don't report to NAMFISA, from what I understand. It depends. I do think they have a type of regularity authority over NAMFISA at the end of the day, because NAMFISA is still a consumer protection plan based organization. Right. But right. they do lending wise and so on. It's Bank of Namibia. Okay. I thought, because wasn't NAMFISA just looking after the insurance legs, the financial institutions it's the that are Namibia not Financial banks? Institutions Board. So Right. at the end of the day, if you wanna, I know if you have a business idea and you wanna start a cash loan, that you inherited some money, now you start a cash loan. Ja. You gotta go through Through NAMFISA that. channels. Okay, so regulator. Yeah. There we have it. Info. Ja, dis 'n lekker gesels saam met ons, stuur julle boodskapies, vra julle vrae. Ons praat 'n bietjie finance, maar ons gaan nou ook 'n bietjie ander lifestyle praat en dit is die wêreld van die komiese vermaak.
Hoe lyk ons boodskappe? Is daar mense They are wat coming buiten- through fast and Yeah, furious. Gary Stein says, morning InfoStream Namibia team, back in Knysna, full sun but cool 18 degrees. Thank you, Gary, for giving us the update in terms of the weather. Dan Gerard Steenkamp sê, André Norman kom ook kuier in Windhoek, die 23 September. Hy sê, daar is ook lekker pryse geborg deur Gondwana en Nankuse en so verder en so voort. So that is nice to Goed om te sien dat Waldo Kraanbuhl ook op die show is. Waldo is in Suid-Afrika. Waldo, as jy ooit weer 'n draai hierso by ons in Namibië kom maak, asseblief tog, Dirk en ek sal bitter graag 'n onderhoud met jou wil doen. Ja, ja. Because he is the parachute expert. Is dit? Yeah, and these guys are responsible in terms of military parachute Wel, dit sal training. 'n baie interessant So gesprek Waldo, wees. as jy ooit weer 'n draai kom maak hier, so please be in touch. We'd like to Ja, talk Waldo, to maar you. jy kan ook vir ons 'n voice note stuur. Ons gebruik dit gereeld. As jy nie fisies hier kan wees nie of jy doen 'n opname op jou selfoon en jy stuur dit vir ons op die WhatsApp of op ons Facebook page, maak nie saak nie. Then Gary Steiner's got a question. I'm not too sure if Yeah. you can answer it, but we'll try. He says he got a question. How much time does banks give on non-payments before they come after you? Goodness. That's a question for the sheriff. Oh, well, there you have it. And Yes. also, I think it depends on the institution at the end of the day. Yeah. You know, many people had during COVID times, 2020, had repayment holidays. Right. You know, so I think it's all about communicating with the bank at the end of the day, and don't just, not let a debit order bounce. Because Don't hide. Yeah, That- because yes. two things. That's the number one, there's trouble. Number two, it's also what people tend to forget is on the personal capacities, because now those things build on their credit record because things are bouncing. Right. Ja, At ja, the ek end hoor of the dit. day, if you know that things might bounce, and I say this in inverted commas, or you want to arrange a holiday, Okay. Communication is key at the end of the day. Speak to your Ek hoor wat jy sê. So there seems to be something. Can we still just talk finance a little bit before we get Natuurlik. to Nee, the maar community? natuurlik. There seems to be something. I heard something that if you were to apply for any type of loan, may that be at a bank, a furniture shop, any form of financial arrangement, Yeah. that you now need to bring a tax clearing certificate Tax before you can apply. Again, it depends Or on good the standing. individual. Yeah. A certificate of good Depends standing. on the good standing. Normally, it depends on which type of taxpayer you are. Okay. Normally, for what you call a salaried individual, Right. is the people with in the old manual days, it was the blue forms. Okay. Now everything is on ITAS. So if you're a salaried individual, normally it's just a payslip and confirmation of having permanent employment. Okay. Yeah. But if you are a provisional taxpayer, which means you hand in more than one tax return per year because your income does like this. Yeah, Provisional yeah. taxpayers Okay. are anyone from farmers to real estate agents to anyone That does not registered- have a regular registered as income. one. Oh, yeah, okay. The difference is that with salaried individuals, your pay as you earn gets deducted by your boss, it gets paid over, so you automatically Yes. pay tax, you're Yeah. automatically in good standing. Yeah. Okay. Provisional taxpayers, they submit their own things, they do their own estimates via an accounting firm, hopefully. Yeah. So for loan submissions, good standing is required just so that official sees that you are in good standing with the government. That's very interesting. Because I have seen with my own eyes, I've seen deals being rejected because clients can't keep good standing. Well, When you And it's a real thing, depending on the finance officer, whether it be a bank or someone a bit less informal, not all loans are just approved because you can't just loan money or let someone to buy a car on hire purchase fee, but they haven't submitted the tax return for 7 years. Right. That's how it works. It's an ethical dilemma, so that's why. You spoke about people inherit money. Say, for instance, you inherit money, you decide, I'm actually going to stop working, I'm going to go on pension. Say the age is 65. I'm just using a date of 60, age, not a date, an age. Yeah. Do you have to let the taxman know that I'm officially now going on pension? No, you don't How does that transition work? No, you don't need to let the taxman know what you do with your life. You need to know in some situations if you move from town to town, if you change your address, your phone number, Okay. your email, all those things are easily accessible on iTunes Right. now. The nature of your income, you as taxpayer also have to justify at the end of the day. So let's say you inherit a couple of million as inheritance portion from your mother or father, so on. That's not
taxable as such. Okay. But there is a portion on tax returns where you declare such money not subject to taxation, so you can declare that money. Right. I understand. Right. And it depends on every situation. Yeah. So, No, interesting. Thank you, Johan. That's Goed, really nog kommentaar, julle kan advice. Well, at this stage, not anything new coming through. Okay. And I think we'll just take a quick commercial break and then we'll be Dan back. is weer terug, Woensdag, lekker chat saam met ons. En dan is ons weer terug. And we are back. Met nog weer inligting. Yes. Ja. Johan, hier by ons. Kom kuier vandag saam met ons, ook beter bekend in die wêreld van stand-up comedy as Joh White. Yes, dis reg. Ek wil nou Alle jare. ja, alle jare. Ek wil nou weet hoe het jy hoe dit gebeur, want dis bitter selde wat ek 'n tandarts skryf wat ook 'n komediant is. Wel, meeste van hulle is. Yeah. Veral as hulle aan jou bek begin werk en Ja, dan weet jy moet jy wat lag. en alles is doodgespuit en dan vra hy vir jou hoe dit gaan met die vis Dan van jy trip. 'n joke met sy hande in jou mond. Ja. Yeah. Hy's 'n kraak. It doesn't mean that if you are an accountant that you have to be unhappy. Exactly. It doesn't go hand in hand. We can discuss that. Ja. Ja. Maar Johan, vertel vir ons, vat ons op hierdie pad en hoe dit gebeur dat jy op die verhoog beland het. En dat jy ook Namibië en Amerika verteenwoordig het as 'n stand-up comedian. Ja, daai was op tyd. Dit is sjoe, waar begin ek? Want dit is al 'n jaar terug. Ek het vars uitgekom uit Stellenbosch uit in Windhoek en ek het gewerk hier en my hele lewe lank het ek nog altyd 'n komiese been in my gehad. Ja. Okay. En 'n grapjasbeen en hoe wat waar. Ja. En toe het ek die idee gekry van stand-up comedy en stand-up clubs, research en so aan. Maar daar was vir 'n rukkie niks regtig in Windhoek nie. 'n bietjie nie gefrustreerd nie, maar kon niks kry nie. En toe een aand toe Google ek weer, for lack of a better word, without advertising. Toe vind ek wat jy noem 'n FreeYourMind entertainment comedy show in Windhoek. Ja, En daai korrek. tyd was hulle 'n paar maande oud. Toe dink ek nou dis oulik. En daai was, sjoe, dis jare terug. Dis Oktober 2009 gewees. Ja, dis by Wow. ou brouwerye. Hulle was daai tyd nog in die teaterskool. O, die daar dis in reg. Mugabe. Dis Well, heeltemal yes, reg. yes, yes. Ja. Toe het ek daai Oktober School show of the gaan Arts. kyk. Ja, Ja. presies. School of the Toe het ek Arts. daai show loop kyk en dit was vir my nogal oulik geweest. En ek het die mense gekontak en ja, toe November toe se ek daar op verhoog maand later. So how does this work? Okay, look, I'm a musician, so Yeah, but I yeah, mean, stand up. You go and prepare for it. You Yeah, do you're like right. and I mean, how long is a stand-up comedy show in terms of the artist? It depends. Most of the things I've done with FreeYourMind and overall are group shows. Okay. You get slots. You get 20 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Right, The right. longest I've had to be on stage is an hour. Wow. Joh, dis lank. Yeah, but you write it out and you rehearse it and it's just soos mondeling op skool, net baie erger. Ja. Wow. Okay. And there's a difference between jy maak 'n grappie by die bar tussen jou pelle, maar jy skryf 'n comedy script en jy gaan doen dit op stage. Maar daar is 'n verskil, né, tussen 'n grap vertel en 'n comedy teks. Yes. Ja. En deur die jare wat ek dit doen, is daar hierdie going around joke want ek was ook op die einde van die dag die enigste wit ou wat dit getraai het en toe aangegaan het en aangaan so daai jokes van daai culture clashes. Die altyd was altyd dit soos goud gewerk. Mense het dit gelag, jy weet. En hulle sê mos altyd I am the best white comedian in this country because I am the only one. Yes, Precies so. But I absolutely, never mind restaurants and pubs and all that, and the places that I frequent, most of them have got stages, but these stages are being used predominantly by musicians. And the question that I have, should our local hospitality people, restaurants, pubs, not also just start bringing in comedians? Absolutely. Ek stem met jou 100% saam. Dis omdat ons die gemeenskap wat wel uitgaan. Yes. In Kaufeee, dis nie die groter gemeenskap nie. Hulle is so eng en dis 'n kwessie van hulle weet nie. Right. Weet jy dat en ek praat nie namens Johan nie, maar as jy nou kyk na die comedy clubs
in die wêreld, selfs in Suid-Afrika. Yes. Hulle trek meer mense as wat ons pubs en ons kroeg trek op een aand of 'n Saterdag of 'n Vrydag. Ja. Mense boek dit. Dis mense boek, hulle boek. Ons gaan vanaand na die comedy club. Hoe het jy dit ervaar? En of laat ek sê, hoe ervaar jy Namibië en in vergelyking met kos begin met Suid-Afrika en dan kan ons praat van die res van die wêreld. Kyk, in Namibia, entertainment wise, ek dink musiek is nommer 1 hier in die land, making a living wise. Okay. Comedy as 'n loopbaan in Namibia is nog geen 'n thriving business as such. Yes. Dus ek gaan nie net my werk los in 'n comedian raak at the end of the day. Yeah, well, look, I'm semi-professional in the music industry, and I'm going to be honest with you, just to do it standalone as a musician in Namibia, that's not going to let the kite fly, Exactly. if you know what I mean. Ja, maar jy's dan van die grond af, hy's nog eers van die grond af. Jou kite is daarom op in die lug. Yeah. En julle sukkel nog. But honestly, I think we need to think about this a little bit more, and I'm definitely going to, if it's okay with you, get your details and go and speak to a couple. Ons praat met 'n paar mense. Doen jy dit in Engels of in Afrikaans of al twee? Meestal Engels. Meestal Engels. Afrikaans Fine. is nie altyd so beter by die Namibiese mark nie. Right, Namibia okay. audience, ja. But that we get more entertainment in terms of comedy. Goed. Kom ons kom terug by die Namibiese kultuur. Ek praat nou van Namibiërs en swart en wit. Yes. Hoe ervaar jy hulle in terme van as jy 'n show aanbied, jy het voorberei, hoe is die gemoedelikheid rondom om die werk wat julle doen? Dit hang af van show tot show. Die crowd is meestal so studente, jong mense, as hy vol is, altens. Okay. So, wat ek baie oor praat is maar die lewe, persepsie, dinge in die nuus, Right. goedjies wat gebeur het. Hang af wanneer 'n show plaasvind, wat regtig waar aangegaan het daarom en hoe wat waar. Ja. En dan skryf jy maar daaroor op die Vrydag. So, dit hang af. Kyk maar net wat van jy in sy lewe en dan gaan jy maar net aan. En hoe vergelyk dit met die Suid-Afrikaanse mark, net die aan die ander kant van die grens? Kyk op die oomblik, hulle het 'n thriving market op die Rarig. Daar is mense op stage en hulle doen dit vir lewe. The thing is, Dirk, what Joe's saying here is that it isn't established industry in South Africa. We now first need to establish it in Namibia. Ek verstaan we are in diapers here. Ja. Ek verstaan wat net vir my hartseer is dat byvoorbeeld die wêreld van toneel. Ja. Jy weet jou skone kunste. Kos vat enigiets, dans, ballet, drama. Ja. En ek sluit die wêreld van comedy daarin. Daai plekke staan leeg. Ja. Bestaan die School of the Arts nog? Jy weet, Ja, nee, college bestaan nog, maar die School of the Arts waar jy die eerste keer deelgeneem het. Ek dink hy word gebruik as 'n kerk op Sondag, maar ek dink dit is basies dit. Maar ons gaan ook aan by Broers maak het in elk geval. Ja, nee, ek verstaan dit. Okay. Shows gaan daar aan. Ja. FNCC het ook maandelikse comedy. Okay. So die shows gaan aan wel. Ons bou nou net bietjie op van COVID af wanneer dit bietjie crowd sal steel. Ja, En dan natuurlijk. hang af maar van bookings op die Vrydag. Ja. So if I can ask you, how many, hoeveel optredes het jy? So just a thumbs up, more or less, per year. Groepshows het ek al baie al gedoen, seker al so 'n bietjie meer die 100 al 200. Okay. Nee, hele paar. Okay. Ons het ook al baie shows gedoen vir FreeYourMind. Right, so there is activity. Ek het al in Kaap en Observatory ook daar loop perform. En dan natuurlik Amerika waar ons nou net gepraat. Ja. Dis met die kompetisie. Right. So daar is activity. So, if I were to ask you, what do you enjoy more, making jokes about accountants or jokes about lawyers? I enjoy payday more. Oh, I see. No, jokes about accountancy, they are easily, but they're not always accessible to the crowd. You can't just joke about debits and credit card. Nee. Ek wil baie graag kyk, dis bekend en daar's baie berig daaroor dat Namibiese artiste, kunstenaars, dansers, julle en so meer is op 'n gereelde basis en dink ek in die toekoms sal en word uitgenooi Amerika toe. Ons gaan gou advertensies speel as ons terugkom, dan vra ons vir Johan Engelbrecht alias Joh White oor sy ervaring in Amerika en hoe hulle gevaar het teen die Amerikaners. Ons is nou terug. Vintage Bar and Grill. At Vintage, we simply love our music. We have a variety of live bands playing in our beer garden every Friday and Saturday from 2 to 6. From Wednesdays to Saturdays, our great DJ keeps the place rocking from 7 to 12 in the evening.
We also have karaoke every other Thursday where you can come and sing your heart out. So I guess you can say it's a music lover's paradise? Vintage Bar and Grill. Always a good time. Ek sien nou, kunstenaars daar so op en af spring, mense wat sing. Ek weet natuurlik dat Koenie de Villiers kom hier na toe, André Swarts kom hier na toe. Right. Hulle kom kuier ook hier so en ons moet nog met jou vriendin opvolg. Ja, ons sal nog met Jolien gesels. Ja, of ons hier kan kry by die InfoStream is altyd lekker. Gepraat van kunstenaars van die ander kant van die grens af. Ons gesels met Johan Engelbrecht oor sy lewe agter die penne, as 'n boekhouer, accountant en so meer, maar ook as sy stokperdjie wat stand-up comedy is. Nou goed, julle moes deelneem aan 'n kompetisie in Namibië. Toe is julle gekeur en toe is julle Amerika toe. Vertel gou ons van daai proses vandat julle hier moes optree en toe oor see gegaan het. Ja, okay, goed. Ek kan vir jou, dit is 'n kompetisie wat al 'n paar jaar in Namibië is, dis die Namibian Championships of Performing Arts. Hulle is al jare hier in die land. So wat met die jaar toe ek gegaan het, wat gebeur het is dit was ook baie vroeg, dit was so 2012 omtrent. Jy weet, dit was ruk terug. Toe het ek die advertensie op die internet gesien van die auditions wat gehou gaan word vir mense om oor see te gaan vir hierdie goed. Toe gaan try ek het eintlik baie goeders gedoen. Ek het 'n comedy stukkie gedoen, maar ek het ook dramatical en Shakespeare acting ook gedoen. En op die dag toe gaan die kompetisie aan en toe kom ek in vir die Namibiese span in die acting categories. Om Los Angeles te gaan vir Julie 2012 en toe gaan ek actually daar. Oh, fantastic. So ons het daar 'n bietjie perform en op 'n wêreldstage gaan maak en ek was ook daar by 'n comedy club net loop kyk in Universal Studios en dit was pret geweest. Hoe die Amerikaners die Namibiërs ervaar of onthaal of kyk, ek was daar vir 'n kompetisie, so was wêrelde oor die land in die hotel. Ons in Suid-Afrika het saam getravel en dan ons het sommer saam gevlieg en alles. Ja. Wat hulle het nogal ons Engels interessant gevind en as ons wil hê hulle moet iets verstaan en praat Afrikaans. Okay, I see. Ja. So maar dit was pret, dit was lekker. Ja, hier kom 'n paar kommentare. Pierre Souden sê maak 'n show saam met Neville Basson en Lazarus Jacobs. Ek is baie lief vir hulle altyd, veral Neville. Yes, hy skreeu snaaks. Ek was al een keer saam met albei op 'n show. Back in the day, it was the roast of Lazarus Jacobs gehad. Ja, dis korrek. Oh right, I remember that. Ek was op daai paneel. Ek was op daai paneel gewees en dit was 'n goeie aand geweest. Those roast shows, they can get quite hairy, eh? Dit was 'n ongelooflike aand geweest. Maar met so 'n roasting show in Namibië sal dit werk. Is ons gemeenskap nie te eng nie? Nee, ek dink mense lag vir enigiets. Jy moet dit nie te in konteks vat nie. Want jy dit is so of you mustn't absorb it. Ja, That's the issue. Dit hang af, jy weet, dit kan so wees of iets is 'n seksuele issue of iets is 'n rassistiese issue. Right. Dis wat ek nou vra, jy weet. Kyk, Namibië is oor die algemeen redelik gemoedelik op die oppervlak. Maar 'n spaak, net 'n videoetjie. Ek het gesien nou weer die afgelope naweek, jy weet. Net iets wat gesê word, dan is dit nie net een ou wat ongelukkig is nie, dis 'n hele klomp, is 'n hele gemeenskap en dan staan hulle op teen daai ene. Let's go and smack a comedian at the movie awards. Exactly. Ja, daai tipe van maar die roast kan werk, ons moet dit terugbring. Like insult comedy is lekker, veral it makes me nervous. Insult comedy makes me nervous, but I understand what you say. Dit werk oor die mees onlangs sien is Justin Bieber se of iemand se. Ja. Iemand se was nou mees onlangs, maar dit trek markte. En hulle vir al die geld vir charities, nie regtig. Oh right. Okay. Dink jy comedy shows kan online werk soos hierdie waar 2-3 ouens bymekaar kom? Sê byvoorbeeld InfoStream ontwikkel na 2 of 3 ure uitsending en ons het altyd Vrydagoggende het ons lekker on the couch komediane, nie noodwendig ons 2 nie, maar 3 ouens wat sit en chat en elke week bied hulle iets aan. Dink jy dit sal werk? Ja, dit kan definitief werk. Ons het ook gedurende COVID het ons online shows gedoen op Instagram live. Right. Ja. Jy weet, en dan in plaas van mense lag, as jy net al hierdie babbeltjies van smileytjies. Natuurlik ja. Okay, ek hoor jou nie, maar great. Jy weet, net soos 'n fish tank. Well, maar ja, definitief. Gary Stain is saying laughter is the best medicine. Please, best one-line joke. Yeah, well, depends on the medical aid what your medicine is, my. Ja. Ja, one-line jokes. One-liners. Maar ja, ek wil nie eintlik maar per se voor camera doen nie. Okay. Ek wil graag as jy bietjie opskrif, ek wil graag hoor wat sê Pierre daar. Pierre Souden. Betaal net iets, moet niks betaal nie. Ja. Dit hang af. Praat hy van belasting of die bank?
Ja, ek dink ek dink dit is 'n belasting. Ja. En Lisel Kotse sê om weg te kruip vir skuldwerkie. Nee, dit Because, hulle vang altyd death and tax. Over and above that, she's my best half in my life. She's in one of these insurance divisions called a recovery division. And if she says om weg te kruip vir skuldwerk nie, then believe me, she's right in there. It doesn't work. Alles word nou geaudit en hoe wat waar sinds die 15 miljoen bedrogspel vroeër jaar van Namara na julle provisional tax spending. Nou skeer hulle alles met 'n kamp wat. Ja. Want dit maak ons job moeilik, maar ook nou dis 'n catch-22 dilemma, want nou moet jy meer ure boek op die klen, dan jy kan nie daal hoor. Okay. Ja. Sjoe, ja, dit is anders. Hoorie so, Johan, ek wil net bietjie terug na die comedy en lifestyle. Ons sê nou maar, ons het dit gestel dat die wêreld van finansies en stand-up comedy is twee verskillende wêreld. Hoe ervaar jy, hoe beleef jy jou lewe as 'n mens? En net toevallig, nie, dis gereël, dis gedane sake, geen keer nie. Johan trou eerskomende Saterdag. Hey, so baie geluk. Congratulations, Johan. Baie geluk. Okay, so Baie sterkte vir julle. Yes, hope you have a fantastic weekend. Thank you. Ja, kom ons praat oor jou lewe. Waar die twee bymekaar kom en nou nog jy kry 'n vrou by. Dis reg. Hoe voel jy daaroor? Voel soos 'n jackpot, hè. Voel soos 'n jackpot. Ja, ek dink die comedy ding is maar soos 'n musikant of iemand wat kan teken of whatever. Is maar net iets wat jou lewe is, whatever. Ja. Wat die finansies aanbetref, op 'n Vrydag was dit maar net iets om te gaan studeer na skool. Dus kom uit 'n old school huis, jong. Jy kry goeie punte op skool, jy gaan universiteit toe, jy kom terug en jy uit. Dis hoe dit is. Ja, hang af. En ek kon 'n influencer raak, maar Hulle wou jy kon, ja, jy kon. Ja, want daai tyd is nog nie influencers gehad. Ja. So daai het ek nog flip phone gehad. So daai was maar net altyd deel van my lewe. So die twee het maar net op 'n eind van die dag gemerge en ek dink as jy nie dat alle werke moeilik en harteloos en whatever is nie, maar ons is baie onder druk by die werk en baie hier en baie daar. So ek dink as jy bietjie kan losfit en net jy kan judge op losmaak net. Ja. Because in your professional business, I mean, there are many deadlines. You know, it's like Yeah, exactly. Very rigid. Tax-driven. Okay. En fact en goedjies soos dit. Wat jy baie keer 'n bietjie uitzone. En dan vergeet waar jy is en dan moet net ernstig. Ek weet toe ek nou hiernatoe bestuur het, toe ry ek van die werk af en toe sê ek actually vir myself, ek moet nou uit werkzone kom. Ja. In 'n gesprek, ja. As 'n hele ander vibe. Ja, want hierdie is ontspanning, hierdie is vermaaklikheid, dis wat ons doen. Exactly. So baie keer as ek vir shows voorberei, is dit maar laat aande en wanneer die cool bietjie of Saterdagoggende, jy weet. Ja. Saterdagoggende werk op baie. You have to get yourself into that vibe. It's like Etzebeth and Bakkies Botha. There is a difference. Maar ek dink nie hulle het voorberei daarvoor nie. Ek dink dit spontaan gebeur. As Etzebeth op die veld is, dan raak hy kwaad. Maar Bakkies Botha draf al kwaad op die veld. Ja, maar hy's kwaad groot gemaak, jy weet. Ja, nee, ek het Bakkies Botha ontmoet, believe me. He's a fantastic guy, but on the rugby field, nee, dankie. Nee, ek dink jy is mekaar se hare maar daar omgekeer daar in die skramme en so weer. Johan, die ander ding, het jy 'n spesifieke geliefde genre goed wat jy hou van om oor te skryf en dan in jou show daar rondom te bou? Ek sal sê nie as such nie. Baie van die goed is temas driven. Veral as dit by FreeYourMind shows kom, hulle het maar altyd 'n temaatjie. Ja, natuurlik, ja. Maar meestal is dit daar's 'n paar punte wat laat lag. Ek dink dis current affairs en dinge wat mense ken. Ja. Op jou eind van die dag. Ek gaan nie jy kan nie op stage praat van dinge soos HBO of Amazon of whatever, mense wat bietjie vaag weg dalk is. Ja, okay. Maar as jy kan lekker jokes maak oor NBC 1, 2 en 3 of die nuwe Swapo gebou. Ja. Jy weet wat, ek weet nie hoe kom hulle bou nie. Jy weet seker goed mense wat relate en dan goed wat gebeur in die lewe wat mense verstaan, hulle lees daaroor en hulle ken dit. Exactly. Foreign goed is miskien niemand kan relate daartoe nie. Nee, it depends, ja. Dit is altyd touch wood, maar dit hang af. Ja, as dit bekend is, wêreldwyd bekend is. Julle kan saamgesels na die show ook.
op ons WhatsApp lyn. Baie dankie. Ek hou gereeld soos julle kan sien, nou ek gou die boodskapies dop as daar inkom. Baie van julle stuur na die tyd vir ons boodskappe, julle is baie welkom. Onthou as jy die show gemis het, ons gesels met Joh White net oor sy lewe, kan julle ook op YouTube gaan kyk. Yes. En jy's baie welkom om die show te share by jou ook. Jy's baie welkom. En gaan dink bietjie oor planne en geite vir die toekoms. Hoe kan ons dalk humor op 'n gereelde basis, miskien een keer 'n week op InfoStream Namibia sit, laat weet julle daar by die huis of julle sou belangstel om so iets te doen. En ek wil nog met Kaufee praat oor miskien ook so af en toe 'n unplugged session hier van nuwe kunstenaars wat met 'n gitaar, klavier, wat ook al kan kom sit en tokkel. Ek dink dis daar is nie platforms nie en ek durf dit sê, daar is nie genoeg platforms in Namibia om nuwe kunstenaars bekend te stel nie en daar is nie genoeg agente om hulle verder of hulle talente verder te bevorder. Die agentepunt is baie waar, want jy is maar jou one-man show. Ja. Goed, ons vat gou advertensies, as terugkom kyk ons na die weer. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Baie dankie vir ons adverteerders. Yes. Julle is baie welkom. En regtig baie dankie vir die ouens wat vir ons nou boodskappe stuur, met wie ons telefoniese gesprek is oor advertensies en so meer. Julle is baie welkom. Stuur vir ons e-pos, stuur die boodskapies daar of skakel op ons selfone of dan ons Facebook page. Yes, we are here to promote your business. Ja, verseker. Kaufee, like die weer? The weather. Okay, so first of all, the weather, just looking at the satellite picture this morning, Kobus Botha, thank you very much. Your website is also always very helpful. Not a single cloud in sight over the entire Namibia. There's a little bit of cloud cover to our neighbors in Botswana, but to the eastern side, but also almost 80% of South Africa, also no cloud cover, and Angola as well, no cloud cover. So it's really, the temperatures are mild and warm. In the meantime, for tomorrow, the Met Office is reporting that the interior is going to be sunny and hot in the south, elsewhere partly cloudy and hot, the coast partly cloudy and mild to warm. So pretty much the same thing that we had over the last 2-3 days. That is still going to continue probably all the way into the weekend. Then in Windhoek, the temperatures for tomorrow 15 and 30, Swakopmund 10 and 22, and Walvis Bay 10 and 25. To the north of the country, Katima Mulilo 13 and 35, Omusia 12 and 34, and Dangwa 14 35. With Ochivarongo 10 and 31, and Riobot 15 and 30. So Marintal 16 and 33, Keetmanshoop 16 34, and then Gubabas and Beitepos both at 9 and 31. So my apologies, 12 and 31. So dis warm same temperatures more or less throughout the country. Baie Bit warm warmer in temperatuur. the north. Dit lyk daar was sprake van 'n effense van 'n koue weertjie daar in die Suid-Kaap. Maar ek kon niks verder optel nie. Ons Suid-Afrikaners wat stil geraak het, dit help altyd as jy laat weet hoe gaan dit in julle geweste. Gee daarom net so 'n aanleiding vir die reisigers wat oor die grens gaan. Yes. Ek dink Johan, jy's veilig hier naweek. Ja, ek is baie van dit. Want jy gaan mos nie kus toe of so iets nie. Nee. But on your wedding now this weekend, you're not perhaps your own master of ceremony? No, I have one. You have one? Not working. Okay. You're going to enjoy. Depends on the job. Ja. Ek dink ek wou nou eintlik vir jou vra, jy kan myself antwoord. Wat is die ding wat jou die meeste irriteer voor of gedurende 'n show? Hecklers. Well, ja, if any. Okay. Dit gebeur. Yes. Daar het al 'n paar goed gebeur. Maar voor of gedurende, ek dink voor as mense net nie punctual is en opdaag soos hulle moet of as goed begin laat. Ja. En water, oh Ja. my word. Water. Ja, veral om water om backstage te drink. Mense word baie droog, baie Ek verstaan wat jy sê. En so aan, maar gedurende dink ek
daar's 'n paar reëls. Ek dink dit moet oor die algemeen stil wees behalwe vir die lag. Ja. En ook wat ek persoonlik nie like nie is veral op private events. Is ek perform nie sommer as mense sit en eet nie. Because there's no point. Yes. Yes. Yeah, you need to focus. You need to have the focus. Now, he's trying to do his show and there's this guy busy putting an ice bike in his mouth. Of toe ons drama gedoen het, in die vroeë jare opgetree het in teaters. Ek onthou een van die optredes wat ek gedoen het was in 'n drama stuk, die duiwelike ding van wat spring saam met Susan Koetser. Ek opgemerk dat omdat jy 'n interaksie moet hê met die mense wat na jou kyk, die oomblik as mense onderling begin gesels, dan verbreek daai kontak. En ek kan dink dat in stand-up comedy is dit dieselfde. Hier sit 'n klomp mense en eet en wat jy nodig het vir jou eie energie is om 'n respons te hê. Ja, presies dit. Daai rapport wat jy nodig het. Lizelle kortse vraag, het Johan shows in Windhoek een of ander tyd? Een of ander tyd nie, nou onlangs nie. Right. My laaste een was April gewees. So ek was nou die dag in 'n meeting saam met FreeYourMind, so ons begin bou nou weer op met Broos Market om daai hele, ek wil amper sê pre-COVID regime weer te begin, wat weer kan rol. And where would our viewers and listeners be able to see? Have you got a website where? Ek het 'n Joh White Facebook page, JOHWHITE. Okay. Selfe met FreeYourMind. So ek kan alles share. En dan vat ons hom van daar af. Ek sê ek doen baie op die page. Ons sal dit ook like. Ja. Ek is op jou bladsye. Dit dophou en natuurlik is jy baie welkom hier by InfoStream te kom gesels. Ek dink as julle volgende show wat julle gaan doen, kos jy daai reopening. Dan laat weet ons, kom chat daaroor. Bring miskien een of twee van die ander deelnemers saam. Laat ons hulle kan ontmoet. En so help ons om die kunste te bevorder en aan te moedig om te groei in Namibia en miskien te stimuleer. Yeah, exactly. So Gary Steiner says, top class show. Gary, is it our top class show here, InfoStream, or is it Joe's top class show? Top class. I think he's just referring to all of topless. Top class. Ja, nee, ek sê net mos een van die dae topless. Net bietjie warmer word. Goed, Johan, alias Joh White, enigiets laaste boodskapie wat jy wil deel met InfoStream kykers? Jong, nee, ek wil net sê dankie vir die uitnodiging en jy weet hou die blink kant bo. Ja. Dink aan my die naweek. Ons dink definitief aan jou. Op my tyd. Ek sal dit InfoStream vir jou kaartjie stuur met innige simpatie. Just remember, if she says yes, then you're out of the woods, then you're in the clear. Ons sê het al klaar en moet nog net die ander lees nou sê. Ons kyk nou maar. Maar gaan kyk bietjie. Ek is bly so. Gaan kyk bietjie op Johan Engelbrecht se Facebook page, 'n pragtige meisie en aanstaande vrou en nogmaals baie geluk. Goed, Kaffee van jou kant of enigiets? Yeah, that is it. Lizelle Kortse sê so, sy sê die Swapo gebou, daai statue van Dr. Sam Nujoma, hy kyk weg van die hospitaal af. Hulle het hom gedraai. En nou sê Perry Soden, ja, ek sou ook. Daar is geld aan die ander kant toe kyk. Ja, the money should be on the other side of the road in that hospital. Ja, maar wat vir my snaaks is daai statue kyk dan na Blikkiesdorp se kant. Beteken dit enigiets? Ja, jy weet ek wonder maar net. Brakwater se kant toe. I know, but yeah, to the north. Hoorie so, ja, ons sien julle môreoggend, ons gaan lekker gesels môreoggend weer 'n gas op die ateljee as dit goed gaan. Dit is vir Daphne hierso. Ons wil dan 'n bietjie die blomme terugbring. Ja. En vir die gesprek en dan Vrydagoggend is weer kos sake. So dit gaan baie lekker wees. So moenie ver weg gaan nie. As jy wil stuur julle boodskapies. Ons chat môre selfde tyd, selfde plek. Dankie. Cheerio. Sterkte. Goodbye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.